Well, ek was nou net aan iemand in sy tande gesien. Okay, thermometers, matchsticks, goed in jou. Nothing to report. Okay. It looks like whoever was like here the thermometer left in a hurry. So actually smart stick fat. En 'n flitsliggie en 'n kamera. Hoe kos hulle gepla met Davis? Almal se name eindig met Davis. Davis is 'n the security CEO van die company wat hom maak. I've left it on the desk for you. Joseph Davis. Jy moet die sleutel gevat. Ja. Waterloo. So ek het die kamera was goed en die film. Okay, hy's 13, ek is onder koud en spuite. 15. Die closing the door. Opening the door. Die te lig aan gegaan hier by oor want is iemand in. Okay, so ons moet kyk vir 'n wasbak, né? So jy moet kyk vir 'n wasbak met vuil water binne. Ja. Joseph Davis. Ek gaan aan. Waar? Sê hierdie bak kom nie. Waar is dit nou? Sit op onder. Oh, hoor ek hom weer. Ons weer die lig aangesit. Okay. Dit is nie hier nie. Ek sal vir hulle sê ek 10 grade kry. Hierso kie. Het hom opgetel. Hier afgaan. Hier's 10 grade, 10 grade hierso. 9, 10 hierso waar ek staan. Ek staan stil. Ek het dit nou opgegaan hier. Dit was nou, dis dit weer 10. 10. Dit is omdat die warm mense ingekom het. ek gaan die Ouija board soek. Hierdie rigting is hierso, hierdie rigting waar ek beweeg. His name is Joseph, right? Joseph Davis, ja. Joseph Davis. Joseph Davis, come play with us. Hoe gebruik jy nou hierdie stokkies? Iemand sê die lig af. Kyk, hy nou die ou maak als oop. Joseph Davis. Yes. Joseph Davis. Ek dink die ding werk hier, bro. Ross. Want hy sê nie nothing detected nie. Hy sê by my pakkerde. Ook nie by my nie. Joseph Davis. Ok, so wie soek op? Want hy werk nie by my nie. Hoe ga jy nie buis met af? Jy mag dan nou buis met my. Weet die kopje op die grond gegooi? Ja, ek weet nie. Nee. Hy is duidelik dan hier. Ok, tel net hierdie burnsticks op. What the f... Lights are out. Ok, ek het die lig aan. Wat is die ouse naam nou weer? Joseph Davis. Joseph Davis, are you here? Are you here? Op een klein doos weer. Wie? Joseph Davis. Davis. Hy het nou not detected. Hallo. Joseph Davis, is jy daar? Dosa! Are you here? Ja.
Ek hoor 'n kraan oop is. Ek hoor dit op. Ile koppie ek nie boek hier neersit. Dis die koppie wat ek nou gesien het. Ok, kan iemand die camera hier neersit? Ek het die camera. Maar iewers moet hy water intap wat vuil is. Ja, ek dink dit gebeur seker wanneer hy goed begin. Oh, julle. Julle my. Okay, try ding. En daar's geskryf op die boek. Hierso, I'm getting spikes. What the 5? Full 5. 2. 6, 5, 4 grade. Sê 3 grade. So the temperature en it's gone. It just went away. Again. Wag. Did it write those symbols? Oh, fuck off. Hier daai lyk is soos dirty water. Okay, ek het die kamera daarin gesit. Ek gaan trokkie toe. Wie korte flits? Korte flits. Waar is die kamera gesit? Dis dit hy. Daarso. Hy is daar in die hoekie van die plek. Ek sien, ek sien. Ek gaan gou kyk vir 'n water. Yeah, you're leaving me alone? Can you dance? Okay. What the? Okay, shut the light off. Sorry. Kan iemand in die eetkamer die lig afsit? Hallo. Kan jy ook die TV afsit? Dankie. Hey. Ek moet hier besoek, ek kry 4 grade hier staan. 3. Okay, so ons het klaar temperatuur. Oh. Hulle gooi goed van die kombuis af, julle. Bord het nou net afgegooi. Ghost writing en temperature. Die koördinering water. Weer die spirit box. Ek het hom. Kom. Ek het hom hier op die goed gegooi op in die trokkie. Is of 'n demon of 'n yuri. Ek laat ek gaan kyk wat is hulle. Hallo. Wat s'ie vra wat ons vra? Nou weer. Where are you? How old are you? John, you're a scary cat. John, come here. Where are you? How old are you? Where are you? Myne werk nie. Het jy push to talk aan? What's push to talk? Where are you? Worst tyd ek hier so by my. Where are you? Oh, wag. Where are you? How old are you? Oh, gaan die huiskrag af, ek dink. Julle sien jy my nog staande? Is jy? Ja, ek sien jou. Where are you? Wat sê? Inside. Okay, so ons het hy praat. So ons het wag.
What's your name? How old are you? Where are you? Do you want to harm us? You listen. No response. Where are you? How old are you? Hy het iets gesê. All option with ek het nou is a demon. So fuck you. Vraag vir hom, are you a demon? Hierdie kast are you a demon? Hierdie kast toe opnie. Ek het meeste. Hello? Bitch. I think it's a demon. I think it can go now. Speak to me. Where are you? As jy 'n Ouija board het, kan hy jou okay. Ook... Okay, ons het ons het mos nou alles. Ons kom nou hier bly. Score foto. Why? Okay, kom ons gaan terug vir die foto. Wie het 'n kamera? Ek kan nie doen. Okay, ek kom. Ek kan nie. Kom. Die smart sticks. I've got the sticks stuff. Okay. Ek weet nie hoe sticker dit aan die brand nie, moet jy 'n lighter hê. I've got EMF readings here. 3 3 3 3 3. Oh, 3 right ear boys. Staan wat se ou se naam? Joseph Davis. Joseph Davis. Joseph Davis. Ja. Joseph Davis, where are you? Are you here? Achter jou, achter jou! Achter jou met die... Fok, ek het nog gesien nie by my. Fok. Do you wanna harm me? Andre hulle. Fok uit daar nou. Kom, kom uit, kom uit. Ek het gesien hoe weer met die... It's full, it's full. I'm getting full in my feelings. Full everything. Geef my die... Geef... Joseph Davis. Joseph Davis. Where are you? Oh fuck. Open the Where fuck. Are you? Okay, I nou net 'n plate geskuif op die kamera. Are you in the kitchen? What the fuck? Daar gaan al die ligte aan. Hello? The EMF plugs are gone now. Joseph Davis. Ek night vision afgesit nou. Where are you? Die Here het toegemaak hierso. How old are you? Joseph Davis. Hello, little bitch. No, don't fucking... Oh, he threw Hey! Oh, fucking no, fucking no, fucking no. Hello? In this corner, bro. In this corner, he threw down this portrait. I'm getting full EMPs. Full. Joseph Davis. It's gone. It's gone. Something's happening. Joseph. Davis. Hey, my man. Someone's missing. Who's missing? We're boring now. Fuck you. I got here the food around us all. Hallo. Joseph. Ons gaan nie ons het nie smart Joseph Davis. Want ons moet dit op 'n wire aan die brand steek. En ek weet nie hoe nie. Hallo. Jy weet hierdie terrie beweeg. Hallo. Sniper. Hier's by my. Ligte. Joseph Davis, are you here? Where are you? Are you gonna harm me? Where are you? What's the other vraag? How old are you? Yeah. How old are you? Hulle sê so the ghost only Where are you? Only respond to people who are alone. So you try alleen. Yeah. Where are you? Where are you? Waar is die ander kamera?
daar is net een, want jy moes hom geëd het. Where are you? Hello? Is hier zo? Lucht aan en af. Where are you? 2 MF spikes, but I see right in front of you, man. How old are you? Wat zo goed het jij nou aan, André? Ek hier 5 meter nou teruggesit, dan het ek een flits en die kamer. Gaan gaan na die trokkie toe? Gaan gaan allemaal in die huis uit? Waar is die camera? Hier bij André. Die een wat die foto's neem of die... Die camera wat jy... Hy is van André. So kom een van ons gaan terug en traai een foto snap. Net een. Wie wil dit ja, wees? Ek hier het so ek sal omgaan. Iso? Hoe wat het Iso? It should actually be the one with the most sanity. Dit moet sikker ek wees. Hey, J-Man, hoe het jou nou opgegaan? Want jou is tussende. I don't know, man. Oké, okay, waar is André nou gegaan? Ek so pad. In the dining room. Oké, okay, wie te flits? Ek te flits. Wie van jullie? Oké. Drop hem. Hallo. Tel hem op, dankie. Hoe werkt die freaking burn sticks? Weet niet, hou. Want dit is ook een van die objectives. Wat is een plant wat uitgeglitch is? We should take a photo of dirty laundry. Ah, dirty water. Who are you? Sing. John Davis, come on. Lights out. In the garage is flickering on and off. John, answer me. Yeah. Where are you? Daar gaan nou iets gebeur. Who are you? Where are you? John, where are you? John, where are you? Ja. Ek lag, jy moet sien, lyk dit op die kamera, dit lyk of jy fucking sit en eet. Wie nou? How old are you? Peter, sir. Wat? Wie was in die eetkamer? Ek was, die een wat uit. Ja. Ja. Who are you? Maar ek traai uit, figure, moet jy lighter hê om hierdie stupid ding te light. Where are you? Ja, yeah, I think you do, buddy. Peter, sir. Ja, jy weet hoe werk hy ding nou, na. Jy moet vee nou raas. B. Ja. Where are you? I've got an idea. I'm gonna place the meter thing on the table. How old are you? Did you write on this book? Where are you? In die garage gaan die ligte aan en af. Ah, ek doen dit die hele tyd. Where are you? Hier! Hy het gesê hier! Hier! Ja! In die garage, in die kombuis, gaan die ligte aan en af. Oh! No, that's one of them, bro. Wat was de skare weer? How old are you? It was his hand coming through the wall. Oh. How old are you? Look, there's getting an EMP on the table, whoever's in the sitting room. How old are you? Dis, so wat het ons nou al? Vraaf om die water vuil te maak. Make the water dirty, please. So is it a demon. Yes. Stem allemaal saam. Make the water dirty. Ek stem ook. How old are was you? Was dit een foto?
What the fuck? Achter mij, ek skoot! Is die dood? Nog ie. Hold it. Hy het die bijl. Dis a demon. What? Ok man, nee, ek soek een foto. Ek soek een foto. Daar is geen water wat vuil is. Waar is die camera? Ek het die camera aan my hand. Ek, daar is geen foto. Ek wil van foto van hom hê. Why? Ons het nou klaar die job, jy wil weer hê iemand moet doodgaan. Ons kan almal swa. Ek soek XP. Jy moet doodgaan. 18. Oh, is hier so? Hey little bitch. Ek gaan uit, sorry. Jy moet die camera. Die dier het opgegaan. The door, the door to the downstairs. Ek sê het. Kijk, kom eens welke mission klaar. Waar gaan hulle... Ons kan hier foto kry nie, hulle. Ach, so right, want... Daar, die water word nie vuil nie, nie op een van die areas. Want hy is nie, hy spook nie in... Hy spook in die eetkamer, nie in die kombuis. Okay, so is a demon. Ja. Hoe is die tripod in die dak? Ek weet jy, hy doen dit ook die hele tyd, ja. As jy om boon toe kyk en jy sit om neer, maak as jy. Welcome back, there's a job ready for you. Kies kyk of ons reg was. Wat so? Ek dink so. Onnie. Onnie. Hy was in sy fucking onnie, man. Okay, wat is die job vat ons nou?